Okay, as jy ernstig is om goed in die grond in te sny teen 'n bekostigbare prys, 'n Buffalo Tyson. Okay, daar's regtig een van die masjiene waaroor ek die opgewondenste is hierdie jaar wat uitgekom het. Nou, ons het hom die eerste keer vinnig gesien daar by Agri Pieces wat Wimpie my deur hom gevat het. Kom ons hoor so tot dusver, wat is die ervaring gewees van die ouens en hoe sny hierdie ding presies? Wimpie, hoe lyk dit? Lekker net jou. Nee, rustig. Ek kyk nou nie, ek sê gewoonlik nie gepla oor die lig hier nie, maar kom ons kom die kant toe laat ek net so, want daai sonnetjie sit nou presies reg verkeerd, nê. Nee. Sê gou 'n bietjie vir my. Buffalo Tyson, ons het laas oor hom gepraat, toe het hy nog skaars stickers opgehad. Ja. Hoe gedra die ouetjie homself? Man, Joop, kom ek sê vir jou so, hy is in die Limpopo getoets en hy gedra hom sover regtig baie baie goed. As 'n ou materiaal wil insny, tot en met 300 mm diep, dan is die implement ideaal om mee te werk. Hy gedra hom regtig baie goed. Ek dink vir 'n proefloopie is hier regtig nie enige probleme wat kop uitgesteek het nie. So nee, dit gaan sover goed met hom. Nou, verduidelik my gou vinnig hierson hè, want hy's baie meer heavy duty as julle ander goeders wat julle het. Ek meen, hierdie is 'n julle gewone Buffalo is hier is die gewone intreevlak Buffalo hoëspoedissie. Hy kom standaard in 'n 24 duim skottel in met 'n hanger wat se dikte 16 mm is teenoor die Buffalo Tyson wat met 'n 28 duim skottel inkom. Sy hangers is 32 mm dik en die implement gee vir jou 220 kg per skottel wat hy neersit op die grond. So jy kan vir jouself dink hoe mooi werk hy. En dan kyk, en hy het ook 'n baie sterker raam dan nou, né? Nee. Ja, sy raam is 150 by 150. Waar die gewone balke 100 by 100 is. En hy het 'n 10 mm dik stal. So hy is 10 mil dik. So dis 'n gewigtige masjien hierdie, né? Nee. Ja. Okay, en dit wat ek nou gesien het, nê, nee, waar ek nou by was wat die ding gesny het. Jy kan nie glo vir dit wat jy betaal vir die masjien wat jy actually kry. As ek kyk, as daar ietsie voor hom is, is hy onder die grond, klaar. Nee, definitief. Definitief. Joep, ek bedoel, ou, ons het hom getoets in lande waar dit verskriklik droog was en die implement het nog steeds gepenetreer. Ek meen, jy kan, soos ek vir jou gesê het, 220 kg per skottel wat hy neersit. So nee, dis 'n baie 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 merkwaardige implement. En dan kyk gou hier agter dan nou, nee. Okay, so ek wil nou net hier, hoe werk hierdie, ek sien nou hy die silinders daarso en waar jy 'n roller het en dan loop jou wiele actually agter die roller. Yes, ja, jou roller dien nou maar as jou dieptebeheer. Hy, soos ek gesê het, hy het 'n diepte van omtrent 300 mm, afhangend van jou grondtoestande en hoe diep jy wil werk. Maar toe ons hom getoets het, het ons 300 mm diepte uit die implement uitgekry. Jy sien, dit is wat jy soek daai, nê. Nee. En right, wat se sizes kry ek om alles? In die sleepmodel, Choopie, kom hy in van 'n 5 meter tot en met 'n 9,5 meter. Tot en met 'n 9,5 meter. Dis so. En dan kan ek hom 'n 3 punt ook kry? Nee, nie in die grootte nie. Omrede die implement so groot en swaar is, sal jy hom nie in 'n 3 punt kan kry nie. So hy's gemaak om te sleep en te penetreer. En prysgewys, hoe kompeteer hy met die ander goed wat dieselfde tipe job doen? Baie baie goedkoper as die konkurrente. Ek wil amper vir jou sê met die helfte goedkoper. Jy sien, daai werk. Okay. Ek like dit. Nee, want nou kan ek ook sakpas goed insny in die grond in. Okay, right, so hier by Nampo, sy dek, eerste een of tweede een. Kry 'n koffie en dan kom key right, nê. Nee. 100% is Joep. Uitstekend, Wimpie. Dankie baie. Dankie, Joep. Right, dit is Wimpie hier van Agri Pieces. Okay, al die besproeiingsboere, aandag. Jy het sopas 'n nuwe tool in jou die gekry. Kom kyk hierdie ding, dis awesome. Daai is regtig, ek ry hom as een van die top implemente van hierdie jaar wat ek is. Maar miskien is dit net vir my, maar ek love daai ding. Right, dis hier van Farm Spice af. Nampo 2025. Tot volgende keer. Groete.